Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing vanoggend is uit 'n baie bekende gedeelte uit Johannes hoofstuk 14. Johannes hoofstuk 14, ons lees daarvan vers 1 tot en met vers 14. Vanaf vers 1. Julle moenie ontsteld wees nie. Glo in God, maar glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. En Thomas sê toe vir hom, Here, ons weet nie waarheen jy gaan nie, hoe kan ons die weg daarheen ken? Jesus het vir hom gesê, Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. As julle my ken, sal julle my Vader ook ken. En van nou af ken julle hom en sien julle hom. Toe sê Filippus vir hom, Here, wys vir ons die Vader en dit is vir ons genoeg. En Jesus sê vir hom, Ek is al so lang by julle, en ken jy my nie, Filippus? Wie my sien, sien die Vader. Hoe kan jy dan sê, wys vir ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek met julle praat, praat ek nie uit my eie nie, maar dit kom van die Vader wat in my bly, en sy werke doen. Glo in my, omdat ek in die Vader is, en die Vader in my, of anders, glo op grond van die werke self. Dit verseker ek julle, wie in my glo, sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek na die Vader toe gaan. Wat julle ook al in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik kan word. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Amen. Gemeente, tot sover ons skriflesing vanoggend. Gelukkig is hulle wat die woord van die Here hoor, dan moet hulle hele hart glo en hulle lewe daar volgens inrig. Geliefdes, die tekstvers vir ons prediking vanoggend is Johannes 14 vanaf vers 1. Julle moenie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. Geliefdes, Jesus spreek die disippels toe met hierdie bekende woorde. Die konteks vir hierdie skriflesing is die tyd waarin Jesus leef op pad na sy kruis toe, opstanding en hemelvaart. Hierdie gedeelte is besonder vir die tyd van ons kerklike jaar vandag. Tussen die opstanding van Jesus en die hemelvaart wat die 13de Mei plaasvind. Jesus kyk hier as het ware terug, asof sy opstanding klaar plaasgevind het. Maar hy kyk ook vorentoe na die uitstorting van die Heilige Gees en na sy hemelvaart. En broers en susters, Jesus probeer sy disippels bemoedig. Hoekom sê hy vir sy disippels, hulle moenie ontsteld wees nie? Broers en susters, dit hou verband met die konteks van die vorige hoofstuk Johannes 13, waar Jesus 'n paar sake aangeraak het, wat sy disippelkring ontstel het. Die eerste woorde van Jesus, die eerste vers, beskryf vir ons twee maniere hoe ons kan reageer
op die woorden van Jezus, maar op enige gebeurtenis wat in ons leven plaatsvindt. Die eerste reactie is om ontstel te wees. Kom, ons noem dit nou maar die negatieve reactie. Daarteenoor moet ons in geloof reageren. Daarom sê Jesus, moet nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in mij. Die positieve manier, hoe ons op die woorden van Jesus moet reageer en optree, of enige gebeurtenis in ons leven. Dit is niet makkelijk nie, maar door die genade van God is dit moontlik. Geliefdes, ons leven is een reis. Ons is in hierdie wereld voortdurend op pad, iewers heen. Ons is altijd op pad. Ons staan nooit stil in die leven nie. Die leven is niet een bestemming. Ons het die uitdrukking in Afrikaans is, ons is niet gearriveerd nie. Ons het nog niet gearriveerd nie. Ja, broers en sisters, op hierdie levensreis van ons, is daar baie kruispaaie, een vurk in die pad, waar ons een keuse moet maken. En hierdie keuses wat ons maakt, broers en sisters, vraag van ons kennis. Dit vraag van ons begrip van die woord van God in een langtermijn visie of perspectief. Ons moet keuzes maken, want die levensreis moet voortgaan. Wanneer ons bij een vurk in die pad komt, moet ons kies, want die leven gaan aan. En dit is belangrijk, broers en sisters, dat daar die oomblik wat ons stilstaan om een keuze te maken, dat ons ook zelf onderzoek zal instellen en zal doen, om te bepalen waarin ons op pad is met ons leven, met onze loopbaan, met die kerk en op wat er pad ons gaan wandelen. Wat er pad ons gaan vat in hier die vurk in die pad. Ons geleese gedeelte geef vir ons baie duidelike riglyn hoe ons moet reageer, wat er keuses ons moet maak. Net vir interessantheid wil ek sê dat in ons geleese gedeelte kom die woord geloof en ken by verskeie geleenthede in elke vers of in meeste van die verse voor. Johannes 14 begin met geloof. Vers 1: glo in God, maar glo ook in my. En dan in vers 4 waar Jesus sê en julle ken die weg naar die plek waarin ek gaan. En dan die twee disciples' reactie, Filippus en Thomas en Filippus. Thomas wat sê, Heer, maar ons ken nie die weg nie. En Jesus sê, as julle my ken, sal julle my Vader ken, en nou ken julle hom en sien julle hom. Broers en sisters, en Filippus sê, Here, wys ons die Vader, dit is vir ons genoeg. Weer eens beklemtoon Jesus wat het is om God te ken, en in God en in Jesus Christus te glo. Want hy vraag vir Filippus, glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie?
Geloof en ken is die fundament waarop hierdie gedeelte van ons gebouw is. En dan vers 12, waar Jezus hierdie woorde, baie belangrike woorde gebruik. Dit verseker ek julle, wie in my glo sal ook die dinge doen wat ek doen, en hy sal nog groter dinge doen, omdat ek na my Vader toe gaan. God bemagtig ons, om nie net sy werk op aarde te doen nie, maar nog groter dinge. Nou broers en sisters, op ons levenspad, het ons 'n keuse wat ons moet maak. Of ons ontstel ons bekommer ons oor alles, of ons glo in Jesus Christus. Ons glo in God. Hoekom moes Jesus vir sy disippels sê, moenie ontsteld wees nie? In Johannes 13 het Jesus drie dinge gedoen wat sy disippels ontstel het. Hy het in die eerste plek sy verraaier aangewys. Toe kondig hy aan dat hy weggaan. En in die derde plek verklaar Jesus dat Petrus hom gaan verraai. Broers en susters, dit moes ontstellende nuus vir hierdie intieme binnenkring van Jesus gewees het. Hulle wat Jesus op sy pad gevolg het, wat van hom geleer het, wat so pas saam met hom die laaste nagmaal gebruik het, of Pasga. Hulle wat die eerstes was wat gehoor het, wie Jesus is, en waarheen hy op pad is. En met hierdie woorde, broers en susters, sê Jesus vir hulle, moenie ontsteld wees nie. Ontsteltenis is nie die manier hoe hulle op hierdie woord van Jesus moet reageer nie. Wanneer die mens ontsteld is, fokus hy op homself. En Jesus wil die fokus van die mens al wegvat en fokus op die pad na die ewige lewe. Want ons krag en ons verlossing lê in die geloof in God en in Jesus Christus. Ja, broers en sisters, die pad wat Jesus geloop het, word die lydingspad of die kruisweg genoem. En nou word ons as gelowiges opgeroep om saam met Jesus op hierdie lydingspad te loop. Dit beteken dat ons onsself sal verloën. Precies dit wat Jesus nou eintlik vir sy disippels gesê het. Moenie ontsteld wees nie. Ons moet onsself verloën, ons kruis opneem en volg in die voetspore van Jesus. Tot die einde toe. En dit is vir ons moontlik, broers en susters, om ons kruis op ons lewenspad te dra. Want Jesus Christus het dit klaar vir ons gedra. Verder sê Jesus, dat ons nie die wêreld moet probeer oorwin nie. Ons moet nie wêreld gelykvormig word nie. En ons moet nie ons skaam vir die evangelie nie. Ons moet nie ontsteld wees, broers en susters, of ontsteld raak oor wat in die wêreld rondom ons gebeur nie. Ons moenie ontsteld wees of raak oor die afvalligheid, die boosheid, die ongeregtigheid en die haatdraandheid in die wêreld
teenoor ons en teenoor die kerk nie. En broers en sisters, ons kan daar niks aan doen nie. Ons kan dit nie verander nie. Wat ons wel kan verander is, om ons oog gerig te hou op God, om vast te hou in die geloof wat hy in ons harte gegee het. Want ons begin ons belydenis, ons begin die eerdienst deur te sê, Romeine 10 vers 19, as jy met jou hart glo en met jou mond bely, dat Jesus Christus die Here is, is jy gered. Nou, broers en sisters, twee keer reageer die disippels op typies menselike wyse op die woorde van Jesus, soos ek reeds gesê het. Hulle reageer met ontsteltenis, letterlik onstuimige harte, en hulle reageer in onkunde of in 'n gebrek aan kennis teenoor dit wat Jesus vir hulle gesê het in Johannes 13. Jesus verduidelik dan weer vir Thomas en vir Filippus deur vir hulle te sê dat hulle ken die weg waarheen hy op pad is, soos wat hy hulle geleer het, en dat hulle moet glo dat die Vader en die Seun een is. Ja, broers en susters, ons moet glo in Jesus Christus. Dit wat rondom ons in die wêreld gebeur, dit wat met ons persoonlik gebeur, ons eerste reaksie is om ontstel te wees, om bekommerd te wees, om ongelukkig te wees, om hartseer te wees. Maar God staan ons by deur sy Heilige Gees. En hy verander hierdie ontsteltenis deur vir ons die sekerheid te gee dat Jesus Christus vir ons sondes gesterf het, dat hy vir ons die lydingspad geloop het, opgestaan het, en ook sal opgevaar het na die hemel, en dat hy vir ons sy trooster sal stuur, naamlik die Heilige Gees. Broers en susters, die goue draad deur die hele Bybel, by al die plekke waar ons lees van die weg. En daar is verskeie kontekste daarvoor, broers en susters. Maar die goue draad deur al hierdie tekste, deur die hele Bybel, is dat God met ons is. Dat die mens nie alleen op sy lewenspad loop nie, maar dat God altyd saam met ons op die pad is. Hy is ons verlosser, wat ons op hierdie lewensreis en hierdie lewenspad lei na die ewige lewe, na die verlossing in Christus. Hy is met ons, Immanuel, tot in ewigheid. Hy het die weg vir ons voorberei, en hy wys vir ons die weg wat ons moet gaan. En terwyl ons saam met Jesus op die leidingspad loop, wil hy ons leer wie hy is en wat hy vir ons gedoen het. Maar verder, broers en susters, wil hy ook vir ons leer wie ons is. Wie ons is in Jesus Christus. Want in Christus ontdek ons ons swakheid en ons verganklikheid. Maar in Christus ontdek ons ook
ons waarde. Dat door die kracht van Jezus Christus is ons tot alles in staat. Ja, broers en zusters, Jezus se op pad wees met ons, op hierdie lijdingspad, vraag van ons, van elkeen van ons, betrokkenheid. Dit vraag van ons verantwoordelijkheid. En dit vraag van ons opoffering. Ons moet in hom alleen glo en die evangelie aan die wereld gaan verkondig. Ons moet mekaar dien en mekaar leer, meer as ooit tevore. En ons moet die evangelie van bekering en verlossing aan die wereld gaan verkondig. Ten slotte, broers en sisters, moet ons weer een keer beklemtoon dat ons niet alleen op hierdie lewenspad is nie. Ons loop niet alleen nie. God is met ons elke dag, elke oomblik. Jezus het voor ons niet net die pad voorbereid nie, maar hij loopt weer samen met ons op hierdie pad. Hij vat ons aan die hand en hij leidt ons op hierdie pad. Ons moet volhard in die geloof wat hij voor ons geeft. En ons moet gehoorzaam wees aan dit wat Jezus Christus voor ons leer elke dag. Hij is met ons in geloof en in waarheid en door die Heilige Geest tot in alle eeuwigheid. Amen. Gemeente, kom laat ons saam bid. Ons almachtige hemelse God en Vader, Here, ons dankie dat U saam met ons op hierdie lewensreis wandel. Dankie dat U saam met elkeen van ons op ons lewenspad loop, elke dag. En dat wanneer ons by 'n kruispad kom, o Here, dat U vir ons die geloof sal gee. Dat ons sal vashou aan die waarheid van U woord. Dat ons sal vashou aan dit wat ons by U geleer het. En dat ons daarvolgens sal lewe. Dat ons ons keuses en besluite in die lewe sal grond en dit wat U vir ons in die woord gee. O Vader, dankie dat U met ons is. Dankie dat ons aan U kan behoort. En dat niks ons van U liefde kan skei nie. Ja Here, ons dank en loof U vir hierdie onuitspreeklike voorreg wat ons het om U kinders te kan wees in hierdie wêreld. Wil U gee dat ons lig in hierdie wêreld sal skyn. Dat die lig van U seun Jesus Christus deur ons ook in die wêreld sal skyn. Want ons weet, Here, die duisternis kan dit nie uitdoof of verduister nie. Ons sal bid vir elke huisgesin, vir elke kind en vir elke kerkraadslid. Here, wil U met ons as gemeente wees? Beskerm en bewaar ons op ons lewenspad. Ja Here, U ken elkeen van ons op die naam. U het ons op die naam geroep. U het ons U eiendom gemaak.
U ken die kruis wat ons in hierdie lewe moet dra. Geef vir ons die krag en die genade, o Heere, dat ons dit end uit sal volhard, dat ons ons kruis end uit sal dra, want ons weet, deur u krag en deur u liefde, is ons meer as oorwinnaars, in en deur Jesus Christus alleen. Amen. Te gaan in vrede en ontvang die seën van ons Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.